Goeiedag en baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studie uit Gods woord uit doen. Ons gaan aan met ons reeks lesse Rus in Christus. Vandag se tema is ons is vry om te rus in Christus. Vandag in die ateljee saam met my is Renay Furstenburg, spreker en direkteur van Kompas Pastorale Bedieninge en ons gaan 'n bietjie hierdie onderwerp bespreek en dit van nader beskou. Ons wil u tog vra om te subscribe, die like knoppie te druk en ook so hierdie video's met u vriende en familie te deel. Kom ons gaan oor na ons gesprek. Welkom Renay, dit is weer eens lekker om jou in die ateljee saam met ons te hê. Jy was nou vir 2 weke nie saam met ons nie. Is 'n voorreg om weer hier saam te kan wees en saam te kan studeer. Baie dankie en dit is goed om weer saam met ons luisteraars te wees. Ons het so 'n pragtige onderwerp om te bespreek. Ek sien baie uit daarna. Doodreg, voor ons begin, gaan ons vir julle vra om julle hoofde saam met ons te buig, sal jy vir ons open met 'n gebed. Ons maak so, kom ons bid saam. Liefdevolle Here, wat 'n wonderlike voorreg is dit om weer eens U naam te kan aanroep en te vra dat U vir ons sal lei in insig en in wysheid, soos wat ons gaan praat oor hierdie pragtige onderwerp om te rus in Christus. Here, elkeen van ons het 'n uitdaging in ons lewe, 'n storm wat ergens woed. En ons bid Vader dat U vanaand U Heilige Gees sal stuur om ons lewens te vul met U teenwoordigheid, ons storm stil te maak, soos wat ons saam deur U woord studeer. Ons vra dit in U naam. Amen. Amen. Ons het dan vir die laaste 2 weke, het ons 'n bietjie saam gestudeer en ons het gekyk na Josef, hoe hy met sy familie gesukkel het, familieprobleme, en dat ons probleme daar moet regmaak. Vandag verskuif ons 'n bietjie oor, en ons gaan na die tema, vry om te rus. Nou, dit is 'n baie snaakse tema, as een mens net so kyk, want, is ek regtig vry om te rus? Ons lewe in 'n vry land, ons kan min of meer doen wat ons wil, en ek sê min of meer, want daar is maar wette en reëls en regulasies, en dit is eintlik goed wat ons ook vry maak. Maar ek wil hê ons moet gaan kyk na fisiese genesing, maar nie net fisiese genesing nie, ook die geestelike sy van genesing. En dit is ook iets wat ons vry maak, om te kan rus en rus te kan vind. Jy weet soos daai swaar las, wat van die skouers afgehaal word? Ja, ek dink wat eintlik bedoel word daarmee, dis die konsep om gemaklik te wees in die wete, die rus te hê in die wete dat die Here is met ons. Of ons nou fisies siek is, of ons geestelik 'n probleem het, daardie rus wat in ons is, wanneer ons nie in 'n gevangenis van bekommernis die hele tyd is nie. Ons is vry om na die Here toe te kom, al ons uitdagings vir hom neer te sit, of dit nou fisies van aard is of geestelik van aard is. En hy is daar en hy kan ons lei en hy sal vir ons die pad en tyd vat. Weereens, kom ons blaai vinnig na die skrif toe, dan kyk ons na 'n gedeelte toe, en ons kry dit in Markus hoofstuk 2, vanaf vers 1 tot 4. Nou, voor ons dit gaan lees, wil ek net vir julle dit dan duidelik maak, dat die gedeeltes voor dit gaan oor die genesing van 'n besetene in Kapernaum, die genesing van Petrus' skoonmoeder, en dan ook die genesing van die melaatse. En hoofstuk 2 van vers 1 begin so. En na 'n paar dae het hy weer in Kapernaum gekom, daar waar al hierdie wonderwerke die genesings plaasgevind het. En die mense het gehoor dat hy in die huis was. En dadelik het baie saamgekom, sodat daar selfs by die deur nie meer plek was nie. En hy was besig om aan hulle die woord te verkondig. Okay, so hy het nou al 'n reputasie gehad as die geneesheer. En almal mense het geweet van die Here. Okay. En daar kom mense na hom met 'n verlamde man wat deur 4 gedra word. 4 ander mense. En toe hulle vanweë die skare nie naby kon kom nie, maak hulle die dak oop waar hy was, en nadat hulle oopgebreek het, het hulle die bed waar die verlamde opgelê het, laat afsak. Kom ons los hom net gou-gou daar.
Wat was die doel van die vier vriende van hierdie verlamde man? Wat se genesing het hulle verlang? 'N fisiese genesing vir hulle vriend. Hulle het hulle verlamde vriend gedra na die meester toe, die geneesheer wat hulle van gehoor het, wat vir hom fisies kon genees. Kom ons lees gou vers 5. Sê dit vir ons lees. En toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde, seun, jou sondes is vergewe. So die Here het baie dieper gekyk as net die twee beentjies wat nie wou werk nie, nê. Hy het gesien wat die vriende se bekommernis was en dit was die uiterlike probleem van hulle vriend, maar hy het die jong man se hart aangesien en gesien wat is die bekommernis van hom. Met ander woorde, hier is twee goed wat ons hier kan sien. Ons weet later het Christus vir hom gesê, net omdat die seun van God mag het op aarde sê, en sondes kan vergewe, sê ek vir jou, staan op, vat jou bed op en loop. En hy het opgestaan en sy bed gevat en geloop, soos wat die Here hom beveel het, ja. Maar hy het twee genesings gekry. Die sondelas en die neergedruktheid wat kom saam met die sondelas, want dis wat Jesus in hom gesien het. Maar hy het ook die fisiese genesing gekry. Ja. En dit is die twee aspekte waarna ons gewoonlik kyk. Nou, ons wil nie vanaand so vreeslik kyk na die fisiese nie, maar ons wil 'n bietjie meer kyk na die geestelike sy. Daai sy wat hier in jou gemoed druk, wat jy nie dalk kan sien om vorentoe te gaan nie, is die hele lewe jou druk. En ons weet, gedurende veral laas jaar het ons na gekyk, COVID-19, die mense het moeg begin raak, hulle nie geweet om vorentoe te gaan nie. Baie mense het depressief begin raak en in depressie begin val oor al die omstandighede en omdat hulle nie meer kon doen wat hulle gewoonlik kon doen nie. En dit is baie keer baie maklik vir mense om in depressie te verval, as ek dit so kan sê. En te begin vra na waar's die Here dan? Maar ek dink in 'n groot mate ons by die agtergrond op onthou in hierdie tyd wat ons hierdie storie lees, het die volk van die Here het tog maar in 'n mate 'n bygeloof gehad. Wat geglo dat as jy 'n siekte jou tref, veral in die geval van melaatsheid byvoorbeeld, is dit omdat jy sonde gehad het wat die belag is nie. So dis 'n straf wat die Here oor jou bring. En kan jy nou dink hierdie man wat ewe skielik verlam is en nou daardie homself nie kan help nie, sy vriende moet hom dra waar hy wil wees. Hoe hy nou al deur sy eie lewe geworstel het en elke fout wat hy in sy lewe gemaak het, voor hom nou al verby gespeel het en hy nou vas oortuig is dat dit is hoekom hy nou in hierdie situasie is waarna is as gevolg van sy sondes. En jy weet, ons is geneig om soms presies dieselfde te doen. Ons is geneig om die situasies wat ons invang in hierdie lewe toe te skryf aan ons tekortkominge, aan die reperkusies van sekere besluite. Dit mag dalk ook die situasie wees. Maar dan begin ons dit so vererg in onsself dat ons begin twyfel of die Here ons werklik kan vergewe. En dis een ding wat ons hier moet vinnig uitreik. Ek bly jy bring daai puntjie uit. Een ding wat ons ook moet besef, baie keer as ons omstandighede negatief is en dit nie meer positief raak nie, dan begin ons ook al hoe meer negatief te raak in ons lewens. Ja, ons verval, ons tree agteruit en ons het nie meer daai vreugde in die Here nie. So eintlik wat eintlik gebeur is ons plaas onsself in 'n verskriklike gevangenis, 'n emosionele gevangenis, kan ek dit so stel. So kom ons gaan kyk 'n bietjie na twee gevalle studies. Die eerste een, ons moet redelik kortliks daarna kyk, is die profeet van die Here, Elia. Kom ons blaai, 1 Konings hoofstuk 19. 1 Konings hoofstuk 19. En ons kyk daar saam net so die eerste 4 verse. 1 Konings hoofstuk 19, die eerste 4 verse, sê dit vir ons lees. En Agab het aan Isebel meegedeel alles wat Elia gedoen het. Ja, alles, hoe hy die profete met die swaard gedood het. As jy net so oomblikies daar sal. Ons moet besef, nee, onthou Elia deur sy hele lewe berg Karmel en daar het die Here vuur uit die hemel uit laat kom. Baal profete is gedood. God is weer eens bevestig as die God.
En alles is gesien. Agab gaan huis toe en vertel sy vrou. Onthou, Elia het op hierdie stadium hard gewerk, het die hele dag gesukkel, hy het omtrent nie geëet nie, hy was moeg, deur die hele hongersnood. En hy het ook gebid vir reën ook. En hy het gebid vir reën, hy het deur alles gegaan. Al hierdie goed is in die agtergrond, onthou, ons moet dit onthou. Ok, vers 2, daarop stuur die sewe boodskapper na Elia om te sê, mag die gode so doen en so daaraan toedoen, sekerlik sal ek môre sulke tyd jou siel maak soos die siel van een van hulle. Toe hy dit sien, het hy hom klaargemaak en terwille van sy lewe weggegaan. En toe hy in Beersheba, in Juda aangekom het, het hy sy dienaar daar laat agterbly. Maar self het hy 'n dagreis ver in die woestyn ingegaan en daar onder 'n besembos gaan sit en gewens dat hy mag sterwe. En hy het gesê, dit is genoeg, neem nou my siel weg, Here, want ek is nie beter as my vaders nie. Wat is sy gemoedstoestand nou? Hierdie man is bitter oormoeg, oorwerk. Kom ons met so. Hy is oorwerk, selfs in die werk van die Here, wat jy vir die Here doen, kan jy oorwerk raak. Hy is bitter moeg, hy is emosioneel uitgeput. Hy het nie meer krag, fisies en geestelik, om eerder enigszins nou verder vorentoe te gaan nie. Hy was 'n dag terug op 'n geestelike hoog gewees, saam met die Heer. Die Here het vuur uit die hemel uit laat kom. Die Here het bevestig dat hy sy profeet is. Die Here het bevestig dat die Here die Here is. Want die Here het sy liggaam so geseën en so kragtig gemaak dat hy voor Agab se perdewaan uitgehardloop het om te sorg dat hulle veilig by die paleis aankom toe die verskriklike reën begin val. So hierdie man is letterlik fisies en emosioneel geweldig uitgeput nou. En hier kom die vrou en sy stuur vir hom 'n boodskap. Sy moes geweet het waar hy was. Sy stuur vir hom 'n boodskap, sy sê, môre gaan ek jou so laat wees soos hierdie profete van my wat jy gedood het. Die reperkusies van jou dade gaan ek nou vir jou bring. Nou in die eerste plek, so ek gesê het nou maar, as hulle my nou vandag kon gekry het, het my die boodskap gegee het, hoekom het hulle my nie my nou sommer nou gevange geneem nie? Maar ons sien hier Elia nadat hy op 'n baie geestelike golf gery het, val hy in 'n staat van depressie. Here, ek het nou alles vir jou gedoen, jy is nou die God, nou word ek gedreig. Ewe skielik val hy in 'n, kan ek sê, 'n staat van depressie. Hy wil nou my eerder doodgaan. Ja, hy sink nou so laag, tot op die punt waar hy sê, Here, moet hy maar eerder sy lewe neem. Ja. Daar is nou vir hom niks meer oor om voort te leef. So, kom ons kyk net vinnig. Hy praat 'n bietjie daar met die Here. En kom ons kyk net vers 5 tot 8. Wat sê die Here? Wat het gebeur daarna? 5 tot 8. Dis net vir my 'n sulke mooi gedeelte. Hierdie vers 5 sê, daarop gaan lê, het hy gaan lê en raak onder 'n besembos en hy slaap. En kyk, daar kom 'n rake engel om aan en sê vir hom, staan op en eet. Toe hy opkyk, daar was aan sy koppend end 'n broodkoek, warm klippe gebak en 'n kruik water. En hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. En die engel van die Here het weer 'n tweede maal gekom en aan hom geraak en gesê, staan op, eet, anders is die pad vir jou te veel. En hy het opgestaan en geëet en gedrink en deur die krag van die voedsel 40 dae en 40 nagte geloop tot hy by die berg van God gekom het. Met ander woorde, kom ons kyk net gou. Onthou, hy werk vir die Here. Die Here stuur 'n engel na hom toe. Wat sê hierdie engel vir hom? Elia, wat soek jy hier? Weet jy nie die Here is in beheer nie? Ja, sies vir jou. Ja. Jy nie geen vertrouwe nie. Die engel raas nie met hom nie. Die Here stuur 'n engel om vir hom te wys hoe fisies uitgeput hy is. Dit is maar so pragtig. Die Here het ons gemaak. Die Here ken ons liggame. Die Here ken ons hart en siel en gees. En dit is so mooi dat die engel vir hom laat eet en vir hom neersit en hom sê slaap verder. En hom weer laat wakker word, hom weer aanraak en hom weer laat eet. Anderwoorde, hy los hom in daardie afsondering waarin hy homself ingetrek het. Dis goed vir hom om nou alleen te wees. Hy moenie nou lang praatjies sê en lang redenasie sê nie met enige iemand nou, tot al is dit nou vreeslike aanmoedigende woorde nie. Hy moet slaap en hy moet sy liggaam voed. Genoeg.
sodat hy kan sterk wees weer vir die reis wat vorentoe kom. So die Here kyk fisies, ons moet rus inkry. Veral wanneer ons oormoeg is of wanneer ons na 'n vreeslike aktiwiteite wat hy gehad het en sy liggaam teen een op adrenaline gehardloop het, moet hy rustig wees en hy moet eet en hy moet tot stilstand kom vir 'n rukkie. En die Here veroordeel nie. Die Here veroordeel ons ook nie, wanneer ons baie keer nadat alles goed gegaan het, ons ewe skielik net depressief begin raak of net 'n bietjie begin twyfel. Die Here is eintlik baie goed, hy dra ons daardeur. Maar nadat hy nou geslaap het, hy stap nou vir 40 dae lank, stap hy na die berg van Horeb toe. Skielik soos net wil teruggaan na die berg van Horeb toe onthou. Dit is waar Moses die brandende bos gesien het en dit is ook toe Moses hulle uit Egipte laat het gekom het waar die Here vir hulle die 10 gebooie gegee het. Dieselfde plek. Stap hy al die pad soontoe. En ons kry nou daar, as ons nou vinnig die volgende gedeelte hier opsom, sê die Here vir hom daar vers 9, en hy het daar in die spelonk gegaan en in die nag daar oorgebly. Kyk, die woord van die Here het tot hom gekom en vir hom gesê, wat maak jy hier, Elia? Ja, nou, hy het nou gerus en hy is gevoed en die Here het nou vir hom op 'n plek gebring waar hy nou met hom gaan gesels. Nou moet ons praat oor wat gaan in jou hart aan. Nou sal, so daar is 'n tyd wat gaan kom wanneer jy gaan moet in oënskou neem die situasie waarin jy nou is en met logika en met wysheid hierdie ding kan aanspreek. Maar vir my, die mooi ding wat nog steeds daar uitkom, onthou nadat hy geëet en gedrink het en eet en gedrink het, hy opgestaan en hy het 40 dae geloop. Die Here het hom nie in daai 40 dae dag 1 vir hom gesê, hoor jy nou waar is op pad 1 nie. Ja. Die Here het hom gelos dat hy vir 40 dae loop. En toe hy by die berg van Horeb kom, waar hy teen die gevoel het, hy is nou in verhouding met die Here. Toe sê die Here vir hom, wat maak jy nie? Ander woorde, dis nie waar ek jou wil hê nie. Jy het nou 40 dae tyd gehad om oor jou goede te kom en oor jou emosies te kom. En die Here sê vir hom, wat maak jy? Maar moet ek maar vir jou sê, dit is my so pragtig dat eintlik stel Elia vir ons allemaal een baie mooi voorbeeld. Toe hy gerus het en hy het genoeg geëet, toe gaan hy daar waar hy 'n brandende bos oomblik met die Here kan hê. Hy het gegaan waar hy in sy agtergrond en in sy wete geweet het, hier is die Here naby. Al het hom 'n 40 dae se stap gevat om daar uit te kom. Vir my is dit 'n verskriklike mooi voorbeeld. Dat wanneer ek en jy op so 'n punt kom, wanneer die wêreld en sy dinge vir ons te veel raak. Slaap genoeg. Kry rus in. Voed jou liggaam dat jy sterk is. En dan vat jy 'n tyd om te sorg dat jy by die Here kan uitkom. Sodat jy kan wees alleen. Saam met die Here. Want onthou, hy het nou, ons het nou al gelees, dat hy sy knegt het hy nou al achtergelaten rukkie tyd, also hy was stoksel alleen. En hy het besef, as ek enigszins in my lewe en in my bediening wil staande bly, gaan ek nou moet gaan tot daar waar ek die naaste aan die Here kan wees. Daar gaan ek nou my hulp kry. Nou, die interessantheid is, die Here vraag vir hom nou, wat maak jy hier? Kom ons kyk wat sy antwoord. Vers 10. Hy sê nie, ek is hier want ek het weggeloop of ek die Here kom soek of wat ook al nie. Hy sê dan, en ek het baie geëiwer vir die Here, die God van die leerskare, want die kinders van Israel het u verbond verlaat, die altaar afgebreek en profete met die swaard geroep, sodat ek alleen oorgebly het. Eensaamheid, ek veg alleen. Dis eintlik die kruks van hoekom hy in die eerste plek weggeloop het daar. Is eintlik en sy bekommernis en sy ontsteltenis is eintlik nou hier vir die eerste keer geopenbaar. Elia het gedink daar het van die Here se volk niemand oorgebly nie. Maar kyk hoe is dit? Ekskuus, ek wil vinnig daar inspeel. Hier kom hy en hy sê maar ek het alleen oorgebly. Maar wie het sy diensknegt beveel om agter te bly? Ja. Partykeer veroorsaak ons eie eensaamheid, wat ons wil eintlik so wees.
En is baie belangrik dat ons dit baie keer besef. Maar die Here kom en hy praat baie mooi hier met hom. En die Here sê vir hom, kom dat ek gou-gou aan jou verskyn. Onthou dit is by die berg hoor hè. En nou sien daar en hy daar ingegaan en in vers 11 sê en kyk die Here het verby gegaan terwyl 'n groot sterk wind die berge skeer en die rotse verbreek voor die Here uit en die wind was die Here nie en na die wind 'n aardbewing en die aardbewing was die Here nie en na die aardbewing 'n vuur en die vuur was die Here nie na die vuur die gesuis van 'n sagte koelte en toe Elia dit hoor het hy sy gelaat en sy mantel toegedraai en uitgegaan en by die ingang van die spilon gaan staan En daar kom 'n stem na hom wat sê, wat maak jy hier? Elia het precies geweet, wanneer die Here daar so voorby kom. Voor ons is daar ook 'n les in die rol wat emosies speel. As ek en jy depressief is, of ons is 'n bietjie af, kom ons laat hom net so, dit gaan nie help om vir 'n oomblik skies ek het nou so stel, hierdie verskriklike muziek op te sit, wat nou vir 'n oomblik daver in my kop of rondom my, dis 'n paar sekondes, so baie lawaai, en dit laat my hart vinniger klop, en dan voel ek nou vir 'n oomblik 'n bietjie beter, so daar die muziek afgeskakel is, en dit is 'n uur en 'n half later, dan is ek maar weer terug daar waar ek was. Ek het die stilte nodig, met die woord van God, by God. Daar sagte geruising, Die Here kan net met ons praat en met ons hierdie boodskap bring, wanneer ons ontsaglik stil voor hom word. Dis 'n baie, baie belangrike les hierdie. En vooral vir ons wat deur geweldige moeilike omstandighede gaan. Jy weet in hierdie COVID-19 tyd, hoeveel gesinne is nie uit mekaar uitgeskeer, weens die dood. Hoeveel mense sit nie sonder werk nie. Daar is soveel vrae wat gevra word. Hoekom Here? Ek kan net daardie berusting, daardie vryheid kry om te rus in die Here, wanneer ek geweldig stil alleen voor hom gaan sit. En ek toelaat dat hy met my praat deur sy woord en hom toelaat om my te troos. Dit is so prachtig, die Here toe die Here opvaart, toe sê, ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie. Ek stuur vir julle die trooster, dis die Heilige Gees, maar is dit nie prachtig wat hy die Heilige Gees die trooster noem nie. Die een wat gaan omgee, die een wat weet hoe jy voel, die een wat jou emosies ken, die een wat sal sorg dat jy genoeg krag het om die pad vorentoe te vat. Dit is hoe kosbaar dit is, om te weet dat die Here ons nie een oomblik ooit alleen los nie. Maar die Here kom hier, nadat hy nou die eerste keer van vraag, wat maak jy hier? Die Here verskyn nou aan hom, en hy kom agter die Here is daar in sy teenwoordig. Die Here vraag vir hom dieselfde vraag, wat maak jy hier? Hy antwoord, dit is 'n duplikaat van sy antwoord in vers 10. Gee hy dieselfde antwoord in vers 14. Vraag hom weer, ja, wat maak jy hier? En vers 15, maar, Wat beteken die woordje? Die Here draai nou alles op. Jy gee nou vir hierdie antwoorde vir my. En kyk wat is die Here se voorskrif vir as jy depressief voel, as jy in 'n kom ek sê 'n geestelike gat geval het. Kyk wat sy antwoord gee die Here vir hom in vers 15. Gaan terug op jou pad na die woestyn na Damaskus. Gaan daar waar jy vandaan kom. Daar waar jou werk is, dis wat die Here vir my sê. En gaan heen en salf Hasael as koning van Aram. Dan hoor die Here stuur om terug en sê gaan werk. Jy is 'n profeet. Ek moet vir jou sê, gaan werk, raak besig. Wanneer jy in 'n staat van depressie, wanneer jy begin jammer voel vir jouself, is die beste ding om aan te hou werk. Jy het klaar geëet, jy het klaar gedrink, jy het klaar gerus. Nou sê die Here vir jou gaan aan met die lewe. Jy het te werk. Maar soos die Here ook vir hom net bevestig, luister jy is nog steeds my profeet. Ja. Ten spyte van die feit dat jy moeg en gedaan was, ten spyte van die feit dat het vir jou voel, daar het vir jou niks oorgebly nie. Ek het nog vir jou werk. En ek dink dit is 'n verskriklike belangrike onsie wat ek en jy vandag moet besef. Solank as wat die Here ons nog laat asemhaal op hierdie aarde, want anders solank ons in die lewe is, is daar 'n doel vir my en vir jou. En is daar 'n werk wat nog vir my en vir jou voorlê. Dit beteken nie as jy dink
jy het nie meer 'n doel nie. En dat die Here dink, jy het nie meer 'n doel nie. Dis reg, ja. Die Here het nog altyd 'n doel vir ons. Die Here sê vir hom daar, gaan Salfasaal, die koning van Aram, onthou, dis Aram, dis nie Israel nie. Dan gaan hy verder en sê vir hom, en jy, die seun van Nimsi, moet jy self as koning oor Israel. En Elisa, die seun van Safat uit Abel Mehola, moet jy self as profeet in jou plek. So die Here sê vir hom, jy het nog 'n werk om te gaan doen, jy moet nog 3 mense gaan salf, maar ek het gesien jy het vir my hard gewerk. Hier is sommer vir jou werk, om iemand anders ook te gaan salf. Om jou opvolger op te lei. Om jou opvolger op te lei en saam met hom te wees. En dan antwoord die Here vir hom, wat sal gebeur met hierdie mense wat hom wil vervolg. Met ander woorde, die Here vir, geef hom die versekering dat die Here nie Isebel of die huis van Agab sy sondes net ongestraf sal laat bly. Hulle sal nie vorentoe toe gaan as 'n mens nie. Partykeer wanneer ons voel ons is te nagekom, dan wil ons geregtigheid in ons eie hande neem. En die Here sê nie, nee, nee, daar is iemand anders wat ek vir daai werk sal gebruik. Jou werk was om te wys dat ek nog steeds God is. En om die kinders van Israel terug te bring na hulle God toe. Is dit nie 'n prachtige voorbeeld, want kyk, die Bybel sê ook vir ons wraak kom nie ons toe nie. Ja. Dit is seker een van die belangrikste lesse in die lewe om te leer, is dat jy jou lewe moet leef vir die Here. Bereik jou doel in die Here. Werk net rustig voort. Doen wat jy moet doen. Die Here sal afhandel wat moet afgehandel word. Hy sal deel met die met wie daar gedeel moet word. Op sy tyd en in sy wysheid. Nie in ons onkunde en in ons emosionele krisis nie. Dit is vir ons beskiklik belangrik om te besef dat wat ook al op hierdie aarde moet geskiet wat reg en geregtigheid aanbetref. Dit is die Here se werk, dit is nie my werk. Selfs die skade wat die Satan aangerig het op hierdie aarde, daarmee sal die Here ook deel in sy tyd en op sy, in sy wysheid. Ek en jou nie te bekommer daaroor nie. My en jou roeping is om 'n lewe te leef wat getuig van die wonderbare genade van Jesus Christus. Staan op, as ons geval het, ons gaan vorentoe en ons lei die lewe wat die Here vir ons bedoel het om te leef. Baie dankie Ronay, daar was nogal baie insig wat ons uit hierdie gevalle studietjie gekry het. Daar's nog 'n tweede gevalle studie wat ons vir julle wil uitnooi. Ons tyd is bietjie besig om vinnig aan te stap, so dit kom by Johannes hoofstuk 5 en julle kry dit daar, dit is die man by die pad van Bethesda. Nou, jylle sal die studiestukkie kry, dis op die webtuiste, en gaan daar deur en bespreek dit op dieselfde manier as wat ons so pas na Elia gekyk het. En dan antwoord u die vragies wat daar volgens gaan. Maar ek wil een bietjie aangaan en sê, daar is struikelblokke wat ons vat, wat in ons pad is van persoonlike genesing. Daar is maar altyd struikelblokke in ons pad. So wat se struikelblokke kry ons oral langs die pad om geestelike genesing te kan kry? Wat sou jy sê? Wat se struikelblokke is daar? Wel, dit klink seker vreeslik helder sê wat ek aan kan dink is daar's mense wat in jou pad staan. Ons ek het altyd so gelag, my liewe moeder is 'n onderwyseres gewees haar hele lewe deur lank. En sy het altyd vertel, een vriendin van haar het gesê, jong, die skool is 'n wonderlike plek. Dit is heerlik om 'n onderwyseres te wees, as dit nou net nie was vir die klomp kinders nie. As dit nou net nie was vir die klomp kinders nie. Nou, ek dink 'n mens kan van die lewe presies dieselfde sê. Weet jy, die lewe is 'n wonderlike plek om te wees. Die aarde is 'n pragtige plek om te wees, as dit nou net nie was vir die klomp mense nie. En, want so vir soveel soos wat daar kosbare, dierbare, goeie mense op hierdie aarde is, is daar mense wat die lewe vir jou bitter, bitter moeilik maak. Dis 'n feit.
dit is ongelukkig die een van die noodlottige gevolge van 'n aarde wat deur die Satan en sy trawante besmet is, is dat ons mense gaan kry wat die lewe vir ons moeilik maak. Ek wil ons terugvat na ons eerste teksie wat ons gelees het vandag, daar in Markus hoofstuk 2, onthou julle, die verlamde man wat ingedraai het. Julle sê, mense kan nie in ons pad wees nie, kom ons lees gou van vers 6 af. Net om te bevestig wat Romeine vir ons sê. Markus 2 van vers 6 en dit sê, en sommige van die skrifgeleerdes het daar gesit en hulle harte geredeneer, waarom praat hierdie man so godslasterlik? Wie kan sondes vergewe behalwe een, namelijk God? Maar voor dit wil ek ook nog sê, vers 2, en dadelijk het hulle baie saamgekom, so dat daar selfs by die deur nie meer plek was nie. En hy was besig om aan hulle die woord te verkondig. Partykeer wil ons na die Here toe kom. Partykeer het ons geestelike genesing nodig. Dan staan daar mense in ons pad. Hulle staan dalk in die deur. Ons kan nie verby hulle kom. Dan kry ons 'n ander uitweg, op 'n ander manier by Jesus uit te kom en geestelike genesing te kan kry. En dan as ons by Jesus staan, dan staan die skrifgeleerdes daar. En hulle het 'n ander idee van hoe dinge moes gewees het, nee. So somtyds, soos jy het reg sê, is daar mense word daar geplaas deur God om ons te help en partykeer vir ons die regte antwoorde te gee. Maar ons as mense kan ook somtyds in die pad staan. Ek dink as ek 'n groot voorbeeld kan gebruik. Ons as mense moet baie versigtig wees om te dink ons weet wat mense nodig het. Ons wil dan baie graag help. As ons kan sien iemand het gaan regtig 'n moeilike situasie deur. En ons reik uit na hulle toe, ons wil dalk inspring en sommer net besig raak in hulle lewe. Ek onthou jare terug, ek en jy was baie kort in die bediening, is daar een van ons gemeentelede se eggenoot was oorlede. En ek kan so goed onthou die aand dat ek vir haar besoek, mens toe sit besig in daardie huis, al wat 'n gemeentelid is daar. En die een was skorrelgoed, nie ander ene bring kos aan, en die ander maak sommer kos, en die een doen dit, die ander doen dat. En op 'n stadium toe kyk ek hierdie vrou, en ek sien die doodse moegheid op haar gesig, en ek besef, weet jy wat, eintlik al wat hierdie vrou nodig het, is absolute doodse stilte. Almal wat daar is, bedoel goed, maar hulle is nie regtig op hierdie oomblik besig om 'n goeie bydraende faktor te wees vir die genesing van hierdie persoon se siel en sy hartseer nie. En ons die huis skoongemaak gesê, mense, nou gaan julle allemaal huis toe. Hierdie vrou het nodig om te rus. So, ek kan selfs die struikelblok wees in iemand anders lewe, omdat ek dink ek weet wat hulle nodig het. So, dit is vir my baie belangrik om te besef, dat wanneer ek graag wil uitreik na iemand toe en vir hulle wil help, moet ek eers 'n bietjie stilte tyd vat en voor die Here gaan staan en sê, Here, hier is ek, ek wil graag 'n bydra lewe in hierdie persoon se lewe. Wat is dit wat u wil hê ek moet daar gaan doen? Hoe kan ek help? En luister na die leiding van die Here oor hoe jy daar kan intree. Moenie net instorm en iets probeer doen uit die goedheid van jou hart uit en op die einde van die dag nie werklik 'n bydraende faktor wees vir die genesing wat moet plaasvind daar. Soos as jy kyk na mense, dan kyk ons na twee aspekte. Ons moet kyk dat ons, as ons ander wil help, dat ons nie 'n struikelblok vir hulle sal wees nie, dat ons eers in lyn kan kom met wat Christus wil hê wat ons vir iemand anders moet doen. En wanneer ons self in depressie val of in 'n geestelike laag is, dan moet ons ook nie dat mense in ons pad staan. Weereens Elia was die wonderlike voorbeeld. Hy het gesorg, hy besef, nou moet ek almal een kant toe. Tot my knegt wat vir my die lewe makliker maak, moet nou 'n bietjie een kant toe staan. Ek moet nou eers alleen by die Here wees. Ja. So, kom ons gaan aan. Dit was die eerste punt. So, mense kan 'n probleem wees om nie by daai persoonlike genesing uit te kom nie. Die tweede ene is geloof. Eintlik ongeloof. Of die
dis is baie maklik om te glo wanneer dit goed gaan. Dis baie gemaklik om 'n goeie sterk geloof in die Here te hê en om te loof en te prys vir 'n wonderlike dag solank dit goed gaan. Maar die dag wanneer dinge begin verkeerd loop, dan dis asof my geloof dan sommer so wegfilter en ongeloof tree bitter vinnig in. Kom ons kyk gou die vraag wat ek gaan vra is. Baie keer hoor jy mense sê as hulle iets moet doen dan sê hulle ek het maar klein geloof. Of my geloof is nie groot genoeg nie. Dis gewoonlik wat mense sê. Kom ek vra die vraag. Hoeveel geloof het ons nodig om in die Here te glo dat hy ons sal deerdra? Wel die Here sê as jy maar die geloof het van 'n mosterdsaadjie sal jy kan vir hierdie berg sê tel jou op en werp jou in die see. So blykbaar moet ons net kan roep na hom en dit sal genoeg wees. Ek wil nou amper sê as ons vinnig kyk Markus 2 vers 5 sê en toe Jesus hulle geloof sien. Daar staan nie en toe Jesus hulle groot geloof sien. Toe Jesus hulle min geloof sien. Toe Jesus hulle geen geloof sien. Daar staan toe Jesus hulle geloof sien. Ons kan ook daar gaan kyk na ander gedeeltes en ons weet wat die Bybel vir ons sê. Maar wanneer ons kyk na geloof, as jy min geloof het, dan het jy nog steeds geloof. En die struikelblok wat in ons pad kan wees, is nie dat ons dink ons het min geloof nie. Dan het jy nog geloof. Maar sodra jy ongelowig is, dan het jy geen geloof het nie, dan kan dit 'n struikelblok wees. So, soos jy gesê het, al het jy maar die geloof gehad van 'n mosterdsaadjie, dan sou jy vir hierdie berg gesê het, werp jou in die see. So Jesus sê, glo in my. Al is daar 'n bietjie twyfel, jy glo nog steeds. En die geloof wat jy nodig het vir die Here om vir jou deur te kom, sal altyd genoeg wees. Maar as daar ongeloof is, is dit altyd te min. Maar die Here het aan sy, Jesus het aan sy disippels verwys as klein gelowiges. Maar as ons kyk in die tye wanneer hy verwys het na hulle as klein gelowiges, was dit eintlik in 'n tyd wanneer hulle eintlik geen geloof gehad het. Geen geloof gehad het, ja. So, ongeloof in die Here is 'n siekte wat ons optel net in die tye wanneer dit nie goed gaan nie. In die tye wanneer die berge te hoog ry vir ons. En ek dink dit is 'n, ek noem dit 'n siekte wat ons optel, want dit is asof ons emosies bepank kry. Jou geloof kan nie emosioneel gebind wees nie. Dit gaan goed sodat ek sterk geloof, dit gaan sleg sodat gaan dit dat ek swak geloof nie. Dit geloof is nie 'n emosionele wipplank nie. Geloof is 'n vaste besluit. Om te sê, ek glo dat die Here met my is tot aan die volëinding van hierdie wêreld, wat hy beloof het in Matteus. Laaste hoofstuk, laaste verse. Ek glo dat die Here met my is tot aan die volëinding van hierdie wêreld. Dit is 'n besluit wat ek geneem het, dat ek daarin sal glo, dat ek nie een tree op hierdie aarde alleen gee nie, want die Here het dit beloof. So, vaste geloof is die besluitneming om by die beloftes van die Here te staan. Vaste geloof is nie 'n emosionele beplankryery van hoe ek voel of die Here teenwoordig is of nie. Want my emosies jok vir my, ek kan nie vir my emosies glo nie. Dis 'n studie heeltemal vir 'n ander dag daai. Kom ons kyk gou-gou, Hebreërs 11 vers 1. Die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. 'N bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Ons vaste vertroue is 'n besluit wat ek geneem het. Ek toe die dag toe ek die Here aangeneem het, gesê hy is my verlosser, hy is my saligmaker, hy sal my deur alles lei. Nou ewe skielik is dit moeilik gaan, dan begin ek te twyfel of dit so was. Dan het ek nie die besluit geneem. Geloof is iets wat ek een keer die besluit neem en maak nie saak hoe ek voel nie. Dit sal so wees. Ek kan net vinnig hier inkom en sê die wonderlikste voorbeeld in die Bybel van iemand wat sy besluit geneem het om by die Here te staan is Elisa, die opvolger van Elia.
Die mooiste gedeelte vir my in die Bybel, wat geloof aan betref, is wanneer Gehasi by Elisa kom en vir hom sê, kyk net hierdie weermag wat hier staan rondom ons, en hulle gaan ons nou kom vang, het was natuurlijk een kostelike idee, dat die koning een hele weermag stuur om een man te gaan haal, nee? So daar, maar dit sê vir jou iets van die man. Maar hoe die Heere vir Gehasi sê, Elisa vir die Heere sê, Heere maak sy oog oop, wat ek kan sien. En hierdie man maak sy oog oop en die Heere verwijder, kom ons die Heere verwijder die skille van sy, die, van die ongeloof van hom al weg, en hy sien hierdie machtige engele en brandende waans van vuur wat hier achter hierdie vissige weermag staan, en skielik lyk hierdie weermag net so groot. Wat is die verskil? Elisa het van die begin af besluit, ek sal die Heere in die Heere glo, niks sal my teen hom in sy krag kan laat twyfel nie, en daarom kon hy weet wat er mag staan achter daar die aardse weermag. Gehasi het nie daar besluit geneem nie, daarom kon hy niks hoor kyk as die aardse weermag nie. So vandaar, ek het jy vandaag besluit, is ons Elisa wat hoor kyk as die aardse regerings, die aardse weermag, of is ons Gehasi wat nie ons oor hemelwaarts kan rig nie, wat permanent kyk na die moeilikheid wat op die aarde is. En elke probleem wat opduik, nie die Heere kan daarin sien. Daar sê, ons lig kan net nooit, ons Gehasi se probleem is, hy kon net nooit sy oor hoor lig, as die probleem op die aarde nie. Jou en my oor moet hoor gelig wees, as die probleem op die aarde, want ons weet wie ons die. So ons het nou gekyk, maar goed wat ons gaan pla, om nie genees en kynies mense, ongeloof, die derde ene, skuldgevoelens. En ons weet allemaal hier, as ons kyk na die verlamde manse story, dan sien ons weer eens, en selfs die man by Bethesda, allemaal het gesê, as jy siek is, of as jy begin in so'n situasie is, dan is dit omdat jy iets verkeerd gedoen het. Hoeveel keer, wil ek amper sê, figuurlik, kruisig ons onself oor iets wat ons verkeerd gedoen het. Ander mense het al lank al vergeet, hulle het aangegaan met die lewe, maar ons herinner ons nog steeds self daaraan, oor wat ons verkeerd gedoen het. Daai skuldgevoel wat daar bly. En ek ons het al redelijk gepraat hier oor, maar ek wil toch sê, die moeilikste vergifnis wat ons kry, is nie so seer om 'n ander mens te vergewe nie. Die moeilikste konsep van vergifnis is om te aanvaar dat die Heere my vergewe het en om myself te vergewe. Daai is die twee moeilikste konsepte van vergifnis, by verre. Want ons ongelukkig kan ons nie wegkom van die repercussies van verkeerde keuses nie. Die Heere vergewe ons onmiddellik wanneer ons om vergifnis gevra het, maar omdat ons nog leef in die repercussies van ons verkeerde keuses, het ons half die idee, maar die Heere het ons nie vergewe nie. En kan, omdat ons baie keer op dalk sien, die repercussies wat ons besluit op ons geliefdes gehad het, of op die om ons gehad het, kan ons nie op die punt kom waar ons kan sê, maar weet wat, as die Heere my vergewe het, is ek veronderstel om te leef soos iemand wat vergewe is nie. Ek kan nie myself vergewe nie. En daar die verskriklike skuldgevoelens maak dan in soveel gevalle dat ons doelloos verder die lewe rondswerf. En nooit by vervulling uitkom van wat die Heere werklik vir ons in die lewe beplan het nie. Omdat die Satan vir jou kort herinner aan daar die fout wat jy gemaakt het. Ja. Dis my so mooie die een gedeelte wat ek so ek teruglees het, wat gesê het, een fout is nie een levenslange vonnis nie. Dat is net een fout. Ja. Staan op, gaan aan. En ek dink die wat ek ook net vinnig wil uitbring, laaste puntjie, skuldgevoelens. Ons moet nie dink, omdat baie mense een skuldgevoel het, dat hy nie vertrouwe in die Here het nie. Skuldgevoel is deel van die wat in ons kop rondmaal. En ons moet dit verwerk, sodat ons daar oor kan kom. En die Heere kan ons help met die proces, om ons deur te vat, sodat ons ook, soos jy gesê, ons self kan vergewe, en die skuldgevoelens kan afwerk. Soos het nou na drie aspekte gekyk net. Sies, ek moet dit al afsluit en sê, vraag vergifnis, gee vergifnis, en aanvaar vergifnis. Dit is drie goed wat ek en jy moet agter die blad kry. Vraag, gee,
aanvaar. En aanvaar. Kom ons kyk gou-gou die laaste puntjie. Onkunde. Ja, ek meen amper nie dink dat dit 'n mens se vryheid kan steel nie, dat ons onkundig kan wees rondom die genade van die Here nie. Dat ons onkundig kan wees dat die Here vir ons bystaan selfs in die moeilikste omstandighede. Weet ek dit moenie vir ons verwarrend wees om te dink dat mense onkundig kan wees rondom hierdie wonderlike beloftes van die Here nie. As ek jou nie vertel dat die Here vir jou omgee nie, hoe gaan jy dit ooit weet? As ek jou nie vertel dat die Here kan vergewe nie, hoe gaan jy dit ooit weet? Dis is nie iets wat van nature kom, dit is iets wat vir my geleer moet word. En ek dink die maklikste manier om oor onkunde te kom, en jy moet by almal vergewe, is nie wanneer mense in moeilikheid is, net Bybelversies te lees nie. Ek dink die grootste manier wat die Here kan gebruik om andere te oortuig van hulle onkunde, is om vir andere mense in die situasie waarin jy was, jou getuienis vir hulle te kan gee, deur hoe die Here jou daardeur gelei het. Want jy sê altyd, jy weet nou nie van ander mense nie, maar ons is nog aan die kant van die hemel, en jy lewe in 'n werklike aarde. En soveel as wat die woord van God, die Bybelverse vir ons baie kan beteken. Ek wil hoor of jy dieselfde probleem het as ek, en ek wil sien of jy dit suksesvol hanteer het, dat ek kan agterkom of dit vir my ook gaan werk. So, ons kan vir baie mense help om oor hulle onkunde te kom, om ons persoonlike getuienis, nie net hoe ons na die Here toe gekom het, maar hoe hy ons deur 'n situasie gelei het, en hoe hy ons geantwoord het, en hoe ons daardeur gekom het. En baie keer gaan dit dalk vir jou lyk of mense net na die story luister en dit gaan nie deur nie, maar dit sal insink as ons ons getuienis vir hulle gee, en hulle onkunde sal daardeur, niemand wil vertel word, maar jy weet nie, so kom ek vertel vir jou, jy weet nie, so kom ek lees vir jou nie. Dis baie beter as ek byvoorbeeld kyk, Nathan het vir Dawid 'n verhaaltjie gaan vertel van wat eintlik sy sonde in totaliteit beskryf het. En toe het hy van sy onkunde, wil ek sê onkunde, en wat hy amper nie wou raak gesien het nie, het hy raak gesien daardeur. En dadelik het sy oë oopgegaan en hy het hy gesê is, jy is daai man. Toe het hy hom tot die Here bekeer. En dit is wat ons nodig het, om mense so te oortuig, en so na die Here toe te kan bring, dat hulle kan sien, dat hulle kan die Here vertrou, selfs as hulle op 'n geestelike laag is. Ek het so 'n paar weke terug so 'n situasie gehad, waar 'n egpaar by ons gesit het. Die man het 'n geweldige seer gekry in sy werksomstandighede, fysies baie, baie seer gekry, met die ding wat op hom geval het, en het vat hom nou verskriklik lank om te herstel. Maar die moedeloosheid het nou begin intree, en die frustrasie het nou begin intree, want onthou die werk is nou ongeduldig, al was het nou besering aan diens, verstaan jy, hulle is nou ongeduldig met hom, en hy moet nou regkom, en hulle wil hom nou aan die gang hê, en die frustrasie het hy nie kan doen wat hy voorheen gedoen het nie. En ook dan natuurlik die finansiële implikasie van die hele ding op die gesin het nou 'n geweldige uitwerking gehad. En soos wat ons sit in gesels, herinner die Here my aan iets wat met jou en my gebeur het in ons jong dae. En ek kan so goed ophou en daai sekonde dink ek so myself, maar ag, weet jy, dis so lank terug. Ek kan nie dink dat daai ou storieetjie regtig op die manne impak gaan hê nie. Maar met die Here se genade luister ek op daardie oomblik na die herinnering wat die Heilige Gees bring op daai oomblik, en ek vertel vir die man die verhaaltjie. Ek sal vir die res van my lewe sy gesig onthou. En dit is so 'n ou eenvoudige storieetjie van hoe die Here vir jou en vir my ingetree het in 'n oomblik. En hoe die Here vir ons twee opgetel het en bemoedig het. Dat hy sit so terug in sy stoel, en is asof
al die moegheid en spanning, jy kan sien hoe vloei het so uit om uit. En hy kyk my so, hy sê vir my, Jorney, dis awesome wat jy my nou vertel. Ek kan jou nie genoeg dankie sê daarvoor. En weet jy wat, dis ongelooflik om te sien, wanneer jy iemand so aangemoedig het, daai vonk wat so terugkom in hulle oë. Jy weet, iemand wat so laag is, en wat so moedeloos met die lewe is, hulle oë is dof. Hulle is moeg. Jy sien die lewensmoegheid in hulle oë, en op in die lyne op hulle gesig. En om daai oomblik wanneer jy iemand se siel in hom weer aan die brand gesteek het, dis so so vonk wat so terugkom in hulle oë, dit is sommer asof die lewe so herstel. Dit is verskriklik mooi om te sien. Dit is daai sekonde wat jy net die Here kan nou verprys en sê, Here, daai jou stupid storiekie wat ek nou vertel het, wat 25 jaar terug met ons gebeur het, hoe wonderlik is het dat jy vandag nog, 25 jaar terug, iemand se lewe daarmee kan verryk. So, wat jy sê is so waar, jou getuienisse is die voeding, die lewensaar van die hemel af vir ander mense se onkunde. En dit is dalk presies wat hulle nodig het vir daardie vrylating uit hulle gevangenisse uit en vir die genesing wat hulle op daardie oomblik so nodig het. So, ons het nou vandag 'n bietjie gekyk en ons het gesien dat ons kan vry wees. Nie net fisies, maar ook in 'n geestelike sy. En in ons geestestoestand, wat ons baie keer, ek wil amper sê, self in 'n gevangenis plaas, self kan siek dink, self kan siek bekommer oor dinge. En ons het gesien dat ons op die Here moet vertrou. En die Here het geduld met ons, as ons daardeur gaan. En vreeslik medelee. Die Here het empatie met sy kinders, en dit breek sy hart om te sien wanneer jy so lyk. Ons wil toch vir julle vra, dankie Ronay, dat ons daar sal wees vir ander mense wat op 'n geestelike, sal ek sê, vallei is, wat nie op die berg is nie, is laag, dat ons daar vir hulle sal wees, dat ons vir hulle sal intree, al is dit net om 'n hand op die skouer te sit. Of om te sê, my broer, my sister, my vriend, ek is hier vir jou. Nie altyd nodig om iets te sê nie, daar te wees. En dan mense te bemoedig oor hoe die Here ons bemoedig het. En tyd vir hulle te gee, om daardeur te kan werk. Baie dankie dat jy saam met ons gestudeer het. Ons gaan vir die vraag by die hoofde saam met ons, terwyl ons die Here saans gesoek in gebed. Here, dankie dat U ons vry maak. Dankie dat U ons geestelik en fisies vry maak. Dankie dat U lewe vir ons gegee het. En dankie dat U bereid is om tyd met ons te spandeer. Dat wanneer die lewe ons neerdruk, dat U ons selfs 'n tydjie gee, sodat ons weer kan opstaan. Dankie dat U ons nooit verlaat in daardie tye nie. En dankie dat U saam met ons is om ons deur te dra. Wil U ons as mense gebruik as U werktuie om die bemoedigende boodskappe van Jesus Christus wat hulle in ons lewens gesien het, wat ons in ons eie lewens gesien het, wat U vir ons gedoen het, laat ons dit met ander kan deel. Dit bid ons in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. Amen.